Baie hartlike goeie dag aan julle elkeen. Ons het 'n baie lekker opwindende tyd gehad die afgelope tyd in die gemeente en in hierdie getuienismaand, as sendingmaand, is daar sulke opwindende dinge wat gebeur, hoe ons opnuut bekend gestel word aan dit waarmee die Here self besig is. En onder andere een van die dinge wat ons gou oor wil terugvoer gee, is die besoek van Prof Johan Smit wat hier in die gemeente was, met ouers en kinders gepraat het. Kyk gerus na hierdie terugvoer. En dan, geliefdes, wil ons net al die dames, al ons vrouens net herinner aan die vrouebijeenkoms DV die 21ste. So hier is die besonderhede. Asseblief probeer om dit by te woon en nooi jou vriendinne ook saam. En dan, liewe vriende, het Dominee Nardus laat weet die inskrywings vir ons Niati inreik na Transkei toe. Daai inskrywingsvorms is uit en as julle enige navrae het, is julle baie welkom om vir hom te kontak. En as julle meer inligting wil hê oor die Transkei Niati uitreik, dan is julle welkom op die stuurselgroep te kom van Niati, waarin julle daai inligting eerstehands sal ontvang, net soos al ons ander stuurselle. En dan het ons 'n lekker stuk warm opgewondenheid, want ons musiekgroep is aan die brand en hulle is hard en goed besig om te beplan en te ontwikkel en kursusse en toerusting te hou en digitale ontwikkeling te doen. So kyk gerus, Dian wil vir julle meer daarvan vertel. Dis julle, dis vir my lekker om so 'n bietjie met julle te deel wat op hierdie stadium in ons gemeente gebeur met ons workshop. So hoe dit werk is, op Woensdae aande het ons 'n samekoms waar ons bietjie saam met mekaar tyd spandeer om te leer hoe lofprysing en aanbidding werk. In hierdie geleentheid is dit 'n spasie waar ons leer van aanbidding sowel as die tegniese, musikaal jouself te ontwikkel, en dis net 'n lekker geleentheid en ons ek uitnooi daarvoor. So dis Woensdae aande om 6 uur en enigiemand is welkom. Indien jy voel jy wil betrokke raak, maar jy is bang, jy weet nie hoe enigiets werk nie, dis juist die spasie waar jy kan leer. So al kan jy nie 'n instrument speel nie of jy weet nie hoe werk die knoppies vir die beligting of die digitale of die klank nie, hier is die spasie waar jy dit kan doen. Ons het nog mense nodig en ons het hande nodig om die koninkryk van die Here verder te bou. So indien jy kan, Woensdae aande om 6 uur, raak asseblief betrokke. Ons sien uit om jou daar te sien. Vriende, en dan lê die CV's om die draai en ek sien net hoe hard woeker almal en is hulle entoesiasties en opgewonde oor ons CV's. Kyk asseblief na die volgende inset en maak ook seker dat jy deel is van hierdie jaar se CV's, maar ook winterfees wat net na die CV's dan nou volg. Twee pragtige feeste waarvan hierdie gemeente deel is. Goeiedag, gemeente. Ek is so bevoorreg om tussen twee pragtige vroue te staan. Jong vroue. Daarmee kan ek dit beaam, tussen twee pragtige jong vroue en wat die CV's as ook die wintermark se leiers is. Kom ons begin sommer by die CV's. Ek is Susan Schmidt en ek organiseer hierdie jaar die CV's. Wintermark. Ek is Lizella Beskagni en ek organiseer die wintermark van 3 tot 5 Julie. Sjoe, so wat ons hoor is dis 2 weke uitmekaar uit. So wat het ons nodig? Ons het vreeslik baie bestanddele nodig hierdie jaar, maar ons het ook bakkers nodig en ons het werkers ook nodig vir hierdie groot fees waar daar 'n klomp mense gaan wees op die 21ste Junie. Ons het met die wintermark 2,5 dae waar ons regtig baie nodig het om 'n sukses te maak van 'n wintermark. Eerstens die kosse. Ons het baksters nodig. As jy nie kan bak nie, het ons doeners nodig wat vir ons kan help by die stalletjies self. Ons het twee sameroepers baie dringend nodig by die Carry and Race en ook so by die Jaffels, en helpers, mense voor die skerms, agter die skerms, groot of klein, ons het jou nodig. Bestanddele by die pudding, alles waarmee mense pudding kan maak, het ons nodig. Baie dankie. Soos wat julle gehoor het, ons het jou nodig. Kom help hierdie pragtige jong vroue op hierdie feeste en kom maak dit saam met ons 'n reuse sukses. Die gegevens gaan nou op die skerm verskyn. Jy kan hulle kontak. Hulle sal graag met jou wil gesels. Ons hoop om jou daar te sien en deel te hê van hierdie twee feeste. Sien jou daar. Geliefdes, mag die Here jou seën en mag julle vanoggend ook net 'n onbeskryflike wonderlike tyd saam met hom en medegelowiges ervaar en belewe. Mag die vrede van die Here oor jou rus. Mooi dag verder.